Goedemorgen, broers en zusters. Daar is niemand zoals God niet. Hij rijdt hier die hemel om jou te komen helpen. In zijn majesteit rijdt hij op die wolken. Die eeuwige God is een schuilplek. Zijn arms is altijd onder jou. Kom ons, maak die Heere sy woord oop. Bij Psalm 55. Ek het dit uit die 33 vertaling laat voorhou, omdat ek meen, hierdie psalm op baie plekke deur die 33 vertaling beter vertaal is, vooral wat die tekstvers aan betref. Vir die muziekleier met snaarinstrumente, een onderwijzing van David. O God, hoor my gebed, en verberg u nie vir my smekinge nie. Luister na my, en verhoor my. In my onrus dwaal ek rond, en is ek verward. Weens die geroep van die vijand, weens die geraas van die goddelose, want hulle stort onrecht op my af, en in toren behandel hulle my as vijand. My hart krimp in mekaar, in my binneste, en verskrikkinge van die dood het op my geval. Vrees en bewing kom oor my, en angst oordek my. Toe het ek gesê, ach, had ek maar vlerke soos 'n duif, dan sou ek wegvlieg en wegbly. Kyk, ek sou ver wegvlug, ek sou vernag in die woestyn, Sela. Gou sou ek vir my skuilplek soek, teen die onstuimige wind, teen die storm. Verwar Here, verdeel hulle spraak, want ek sien geweld en twis in die stad. Dag en nacht omring hulle dit op sy mure, en binnenkant is onreg en moeite. Wat onheil aanbring is daar binnen, en verdrukking en bedrog wijk nie van sy markplein. Want het is geen vijand wat my smaad nie, anders zou ik dit dra. Dit is niet mijn hater wat om teen my groot maak nie, anders zou ik bij voor hom wegsteek. Maar jij, een man soos ek, my vriend en my vertroude, ons wat innig met mekaar omgegaan het, in die huis van God gewandel het, met die woelige skare. Laat die dood hulle oorval, laat hulle levendig in die doderyk neerdaal, want hulle boosheid is in hulle woning, in hulle binneste. En dan vers 17 tot 20 is ons tekstverse, maar ek roep God aan, en die Heere sal my verlos. Saans, en smorens, en smiddags klaag ek en steen, en hy hoor my stem. Hy verlos my siel in vrede van die strijd teen my, want met menigtes is hulle teen my. God sal hoor en hulle antwoord, ja, hy wat op die troon sit van lank al af, Sela, omdat by hulle geen verbetering is, en hulle God nie vrees nie. En dan beskryf hy nou weer die vijand. Hy het sy hande uitgesteek teen die wat in vrede met hom geleef het. Hy het sy verbond ontheilig. Glad is die botterwoorde van sy mond, maar sy hart is oorlog. Sy woorde is sagter as olie, maar hulle is ontblote swaarde. Werp jou sorg op die Here, en hy sal jou onderhou. Hy sal nooit die regverdige laat wankel nie. Maar u, o God, sal hulle laat neerdal in die put van vernietiging. Manne van bloed en bedrog sal hulle daar nie tot op die helfte bring nie. Maar ek vertrou op u. Geliefde broeders en susters in die Here, kinders, ek is oortuig daarvan dat allemaal van ons al hierdie woorde van David gebid het. Luister na my gebed, antwoord my Here. My sorge gee my geen rus nie. Ek is hewig ontsteld oor die dreigemente van my vijande en oor die druk van slegte mense op my. Hulle wil my met onreg breek, verwoed stook hulle vijandskap teen my, en kyk dan wat gebeur in ons. My hart krimp in mekaar in my. Doodsangst oorval my, vrees en skrik oorweldig my. My hele
lichaam bewe. Het jy al so gebid? Het hier diezelfde belevenis van een bedreiging of een crisis in jou leven, misschien een groot beproeving wat die Heere op jou pad gebring het, en dat jy werkelijk daar op jou knieën voor die Heere met hier die woorde worstel? Nie net met die woorde worstel nie, maar ook met hier die skrikwekkende emoties in jou gemoed. Vrees, kommer, zelfs angst bevangen. Soveel so, dat het my selfs lichamelijk raak en dat ek lichamelijk van vrees aan die bewe kan gaan. In Dawidse geval was dit vijande wat hom van buiten af bedreig het. Bedreigingen in die stad en in die omgeving, en onrecht wat hij sien wat rondom hom gebeur, wat hom so bang maak, en dat dit hom dan tot hierdie gebed toe dwing. Dat het vir hom voel asof die geweld wat hij sien wat gebeur rondom hom, en dit wat geweldenaars doen en bose mense doen, maar ook dit wat sy beste vriend aan hom gedoen het. Daar die een met wie hij saam naar die gemeente toe gegaan het en saam hier in die kerk om sit het, ook daar het David beleef hoe dat verraad soos een mes in jou rug druk en hoe dat jou vir jou diepe pijn in jou gemoed kan bewerkstellig. Hy kon dit nie meer hanteer nie. Het jy ook al so gevoel? Dat jy regtig in een krisis kom of in een beproeving kom en dat het vir jou voel, Here, oor hierheen weet ek nie. Ek het geen benul oor hoe ek hier gaan uitkom. En hoe meer jy oor hierdie krisis of beproeving of situasie nadink, hoe banger word jy. En hoe meer lee jy in die nacht wakker en bekommer jy daar oor, wat gaan ek doen en hoe gaan ek het oorbrug, hoe gaan ek hier deurkom? Zijn er misschien een ziekte of een krisis in die gezin of een krisis bij die werk wat net eenvoudig vir my te groot is? Dan beleef ek en jy precies wat David hier beleef. Hy voel dit oorweldig om. Dalk daar die ziekte of gezondheidskrisis wat jou bang maak. Dalk die geweldsmisdade in ons land, wat net blyk asof het hand oor hand gaan toeneem, en dit maak jou bang en bevrees, dat jy nie meer in jou motor wil ry nie, en dat jy bang is om saans alleen by die huis te wees. Dat jy onrustig gaan slaap, as jy geluide buiten die huis hoor. Dalk die verhoudingsprobleem in jou gesin, wat so sleg is, dat dit dalk nie meer reggemaak kan word nie. Ja, en baie keer, miskien dalk, die meeste van die kere, is dit die mense die naaste aan my, wat my die seerste maak. En wat hierdie gevoel binnen in my laat wakker word, ek kan nie meer nie. Ek wil nie meer nie. En hoe reageer een mens as jy in so'n situasie kom? Die meeste van ons soek dadelijk ontvlugting. As ek net kan wegkom uit hierdie situasie, as ek net myself vir 'n oomblik op 'n plek kan gaan neersit, waar ek hiervan kan vergeet, en waar die druk en die kommer en die seer en die pyn en die spanning en die angst my net nie so kan bykom nie. Ons sal wegvlug. David sê, hy wens hy vlerke soos 'n duif gehad, en as hy daar die vlerke gehad het, sou hy uit hierdie omstandigheid weggevlieg het, na die woestyn toe waar hy alleen kon wees en veilig kon wees. Hy sê, ek sou wegvlieg en ek sou weg wou bly. Dit is baie mooi in die ou vertaling so vertaal. Wegvlieg en weg bly. Ons soek ontvlugting. Wat is jou ontvlugtingsmechanisme? Waar is jou veilige plek in jou verbeeldingsvlugte waarheen jy vlug? En waar jy miskien net vir 'n oomblik daar waar jy op die stoel sit, jouself verbeel, ek is nou daar en ek is nou net weg en ek wil net op vakantie wees of ek wil ergens oor see wees of ek wil net wegkom uit hierdie situasie. Ons doen dit mos nie. Ons bedink dit en ons sit en ons wens en ons droom, ek wil weg wees. Of ontvlug jy dalk deur die werklikheid te ignoreer, dit nie te hanteer nie, of nie daaroor te praat nie,
en maar hoop en bid dat het vanzelf zal weggaan. Of ontvlug jy dalk in emoties van woede en haat en vergelding. Dat dit naderhand alles wat in jou gedagtes begin maal, oor hoe zal ik hierdie mens terugkry, en wat zal ik niet alles als aan hom doen, als ik hom in die handen krijg nie. Daar gaan jou gedagtes met jou heen, en voor je jou kon krijgen, het jy al klaar moord gepleeg. Dit is een manier van ontvluchten. Of dalk ontvlug jy in donker diepstiltes van neergedruktheid. Ik wil niet die woord depressie gebruik nie. Dit is een gedefinieerde ziekte. Ek praat van diepe terneergedruktheid. Jy is lus vir niks nie. Jy wil niks doen nie. Jy wil maar net wees. Laat het toch maar net voorbij gaan. Sommige mensen proberen ontvlug hier pret en plezier. Hulle gebruik allerhande middels om het te laat beter voel. Soek ontvlugting in kos, in drank, of dwelmiddels. Mense ontvlug in sociale media, sit hier op Instagram en Facebook, en is bezig met de wereld daar, wat voor mij geskep is, wat toch net beter is, als die wereld waarin ik zit en wat mij bedreig. Of gaan sit op die internet, en gaan stel jezelf bloot, aan allerhande verslavende dinge soos pornografie, of wat ook al, waar jy deur die duivel vastgevang wordt en daar gehou word, dis toch daarom niet beter als om die werkelijkheid van mijn leven in die oë te kyk. Ek ontvlug daarvan weg, op hierdie maniere. Waar gaan kruip jy weg? Dis een werkelijkheid, broers en sisters. Is die werkelijkheid van ons leven, en die Heere weet het. Daarom het die Heere dier David vir ons hierdie psalm laat opskrywe, zodat die Heere vir ons dier hierdie psalm kan leer, hoe ons hierdie werkelijkheid van ons leven moet hanteer. En wat die Heere vir ons wil leer, is bid om Godse innerlijke vrede, juist wanneer jy in daardie situaties van vrees, of juist wanneer jy die behoefte van ontvlugting het, of dalk juist wanneer jy verontreg word. Bid om Godse vrede. Dit is die antwoord. Kijk hoe mooi beskryf David het in Psalm in vers 17. Maar ek roep God aan en die Heere sal my verlos. Dit is alsof David in een moment van selfbesinning eindelijk besef, maar ek weet wat is die antwoord. Ek moet nou net hierdie antwoord in werking stel, en wat is hierdie antwoord? Hierdie antwoord is om te bid. Na God te roep vanuit die situasie waar jy is, waar het ook al nog mag wees, daar die situasie wat dreig om jou te oorweldig, dat jy wat jy daar sit en wat jy daarmee worstel, uitroep na die Heere. Heere, help my, en ek weet, die Heere sal my verlos. Hy sê in vers 18, die tweede skyfie daar, tweede woorde, kyk net hoe bid hy, saans, en in die môre, en in die middag, is ek met die Heere bezig. Want David weet, hierdie is die enigste plek, waarin ek nie kan ontvlug nie, maar waarin ek kan vlug, want alleen by God is daar vir my hulp. Is net hy wat my kan help. En daarom hou hy nie op nie. In die ochtend, in die aand en in die middag, oral wanneer hy kan, in sy dagtaak waar hy bezig is, daar vra hy vir die Heere, help my, ek is vastgevang, Heere, ek is bang, Heere, ek ken nie die antwoord nie. Ek moet nou by my baas se kantoor instap, maar ek weet nie wat ek vir hom gaan sê nie. Ek moet met daai huis in die donker instap, Heere, en ek is bang. Ek moet in my kar klim, ek moet vir my vrou om vergifnis vra, ek weet nie hoe nie. Gaan sy dit aanvaar? Heere, asseblief, help my. Dis wat David bedoel. Daar is by hom geen twyfel nie. Hy bid, God hoor. Maar hoekom bid hy?
Ons tekstverse gee vir ons twee belangrike redes. By al die ander wat die Bybel nog gee, kom met hierdie tekst twee dinge na vore. Want, dis die eerste rede, hy verlos my siel in vrede van die stryd teen my. Wat sê David? Die Here gaan binnen hierdie situasie waarin ek is, terwijl ik bang is, en terwijl ik vrees, en terwijl ik niet weet wat nie, en terwijl ik bekommerd is, gaan God een ander innerlijke gesteldheid in mij bewerk. Een gesteldheid van vrede. Ek is okay. Vrede. Letterlijk staan daar, die Here sal my loskoop, dis die woord wat daar gebruik word, daai verlos is eindelijk, die Here sal my loskoop met vrede. Loskoop met vrede. Dit het God die Vader gedoen toe hy Christus na hierdie wereld gestuur het. En wat het Christus kom doen aan die kruis? Waar ons aanvankelijk onder die totale heerskappij van die Satan was, en die Satan my gedagtes, my emoties en my dade beheers het, het Christus, deur dat hy die losprys van my leven betaal het, my daar uit die ryk van die duisternis losgekoop, en het my oorgebring na die ryk van Christus, na die ryk van lig, na die ryk van vrede. Dis wat David bedoel. Die Here het deur die daad van verlossing aan die kruis, my onder een nieuwe heerskappij geplaas. Christus het my met een dierprys kom loskoop, zodat ik niet vastgevang hoef te wees in vrees en angst en kommer. Maar, dat ik met my oop God gevestig, die vrede van die Godse Rijk kan belewe. Dit het Christus voor ons kom doen. Hy het ons onder een nieuwe heerskappij kom plaas. Want die sien Satan, die mechanismes en die methodes wat hij gebruikt, is vrees. Gaan kyk maar dwars deur die Bijbel. Die Satan wil hê, jy moet bang wees, want als je bang is, gaan je op die probleem focus en niet op God nie. Hy wil met angst en kommer jou gedachten so vastgryp, dat je van die Here vergeet en in jou eie alleenheid sit en nie weet wat om te doen nie. God daarenteen is in beheer. En waar hij heers, bring hij voor zijn kinders innerlijke vrede. Jaak is nog steeds midden in die probleem. En die probleem is niet minder ernstig nie. En ik heb nog steeds niet al die antwoorden op wat ik moet doen en wat ik moet sê en wat gaan gebeuren nie. Maar David sê, ek gee my oor aan die heerskappij van die Here. En dit brengt vrede in my gemoed. Here, ek weet, hierdie krisis, hierdie beproeving, hierdie probleem, is ook in u hande. Dis eintlik in u hande. Dis eintlik nie in my hand. En wanneer ek en jy as gelowiges dit kan regkry, wanneer ons met vertroue hierdie krisis of beproeving of probleem vat en dit vir die Here gee, dan kom die Gees en hy kom maak jou rustig in jou binneste. Hy bring vrede. Jy kan steeds in die moeilikste situasie instap, maar nou met die totale anders ingesteldheid. Dis nie my baas wat hierin beheer is nie, dis nie die vijand wat hierin beheer is nie, dis nie die probleem wat groter as ek is nie, God is hier. En dis die verskil. En dan skenk die Heilige Gees aan jou hierdie vrede, waarvan Filippense sê, wat alle verstand te boven gaan. Dit het Christus vir ons bewerk. Daar staan hy, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes, die wag hou, sodat ek nie gauw weer weghardloop na angst en kommer en smart toe nie, maar daar die vrede hou wag oor my. En hoe meer ek bid,
hoe meer ik mijn probleem met vertrouwen aan die Heere gee, hoe standvastiger word ik. Dat Christus ons eenmaal losgekoop het, beteken nie dat ek en jy dit nou gaan regkry in ons leven, om vir altyd en in alle omstandighede met hierdie vrede in ons hart te leef nie, want ons is nog steeds in die gebroke wereld. Maar wat het wel beteken is, is dat hoe meer ek bid, en hoe meer ek na God gryp, en hoe meer ek vir die Here help, vra om my te help, hoe meer skenk hy daar die vrede aan my. So as jy bang word, en as jy emoties van kommer en angst en bekommernis beleef, moet nou nie denk, jy is een ongelovige nie. Jy is dalk een klein gelovige. Daarom bid, sodat die vrede van God, wat Christus vir jou losgekoop het, dat dit in jou hart kan kom lee. En daarmee kan jy dan hierdie probleem, krisis, beproeving, op een totaal ander manier hanteer. Dit bring ons by die tweede rede waarom David tot God bid en pleit. Dit is in vers 20. Luister hierna. God sal hoor en hulle antwoord ja, en hier kom die woorde, hy wat op die troon sit, van lank al af. En in ander woorde gesê, my God is in beheer. En dit wat hy op my pad gebring het, synde by hierdie krisis, of hierdie beproeving, of hierdie swaarkry, of hierdie seerkry, my God sit op sy troon, en hy regeer hieroor. En daarom berus ek ook in dit wat God doen in my lewe. En stap ek in daardie krisis in, of deur daardie beproeving, wetende, dat God in beheer is. En daarom sal hy ook dit wat gebeur uiteindelik vir my, soos Romeine dit sê, ten goede beskik. Daarom, leer om die Here te vertrou dat hy werklik in beheer is. Mens kom dikwels in situasies waarin jy nie antwoorde het. Jy kom dikwels in situasies waarin jy nie weet wat die uitkomst van 'n vergadering sal wees, of van 'n gesprek, of van 'n ontmoeting, of van een versoeningsgesprek tussen man en vrou, of ouders of kinders. En dan is mens daarmee bezig, biddend, soek het na die vrede van die Here, en dan sien jy, hoe God het stuur. Bo menslik, nie met die ingryp van een mens nie, maar met die ingrype van God self, wat beskik. Ek en jy moet leer, om die Here daarvoor, te vertrou. Natuurlik beteken dit nie, ons moet niks doen nie. Nee, ons moet alles doen wat ons kan, maar ons moet bid. Ek wil gou dit vir die kinders bietjie toepas met 'n beeld, denk ek, wat hulle sal verstaan. Onthou julle nog die gesprek tussen David en, of die nie gesprek nie, die geveg tussen David en Goliath? David, die ou jong seentjie, wat met sy slingerveil daar by die oorlog opdaag, en Goliath, die groot reus van die Filistyne, is dit nie precies wat hier gebeur nie, is dit nie wat David vir ons sê nie? David kon onmoontlik nie uit sy eie krag met daardie slingerveil vir Goliath doodgooi nie. Maar David het die Here vertrou, maar hy het gedoen wat hy kon doen, en God laat Goliath val, en geef aan David die oorwinning. Dis wat die Here hier vir ons wil leer. Hierdie Goliaths in ons leven, wat ons dink, onoorwinnelik is. Hier leer die Here ons, hoe moet ons dit hanteer? Biddend, soeke na die vrede van God, dat ek kalm kan wees, dat ek die innerlijke krag in my kan hê, om reg op te tree, maar dat ek ook die vertroue in God plaas, dat hy in beheer van hierdie situasie is. Uiteindelik was dit God, wat Goliath oorwin het, en daarom die laaste woorde. Dis waartoe die Here jou vanmorgen oproep. Werp jou sorge op die Here. Letterlik staan daar, gooi dit. Gooi jou beproeving, jou krisis, jou sorg op die Here. En hy sal jou onderhou. Hy sal die regverdige nooit laat wankel nie. Dis die vrede
wat God geeft. Dus met daar die vrede wat die Heere wil hee, ons die krisisse en die beproevingen en die strijd en die pijn van ons leven moet hanteer. Daarom, broers en sisters, laat ons onophoudelijk bid om die vrede van God. Bid dat die Heilige Geest daar die vrug wat hij juist moet bewerken, dat hij dit meer en meer en meer in jou binnenste zal bewerken. En dat jy sal onthou dat die oomblik as jy in die krisis staan en nie meer weet hoe nie, dat jy daaraan sal vastgryp en God sal vertrou vir die uitkomst van die zaak. God het ons vrygekoop. Hy heers oor ons leven. Nie Satan nie, nie vrees nie, nie angst nie, nie kommer nie. Maar Godse vrede. So sal Christus oor jou die wag hou. Amen.